Deelname aan verskeidenheidskonserte, deelname aan atletiek in De Laar en hy het ook deelgeneem aan die Rugby Super 6 toernooi. Verdienste sertifikaat ontvang vanaand vir atletiek, ook vir rugby onder 10 span, swemspan, waar hy ook dan rugslag, byslag, aflos en wisselslag aflos gedoen het. Ontvang 'n silwer rugby toekenning vir rugby Limpopo naaswenners en ook vir cricket Limpopo naaswenners. Elsie Jansen van Rensburg. Sy het deelgeneem aan die konsert, ook redenaars gedoen, senior koor gesing. Sy was ook deel van die atletiek interlaarspan. Deelname aan ringbal en daar het sy ook Limpopo klere gewerf. Sy ontvang 'n verdienste sertifikaat vir atletiek en verdienste vir hokkie onder 10 span. Karl Maritz, deelname aan Questa Wiskunde, was deel van die konsert en hy was ook deel van die Rugby Super 6 toernooi. Ontvang 'n verdienste toekenning vir atletiek, ook vir rugby onder 10 span, cricket onder 10 span. En hy ontvang silwer toekennings vir sy akademie, vir sy rugby waar hy Limpopo naaswenners was en ook cricket Limpopo naaswenners. Junior Masilela, hy het deelgeneem aan Questa Wiskunde, was deel van ons konsert hierdie jaar, deelgeneem aan die Super 6 toernooi rugby. Hy ontvang verdienste vir atletiek, waar hy ook aan ver gespring het, verdienste vir rugby onder 10 span, ook vir die onder 10 cricketspan. Hy was deel van die skool se swemspan, waar hy ontvang ook daar verdienste toekenning vir sy vryslag, borslag, rugslag, vryslag aflos en wisselslag aflos. Hy ontvang 'n silwer toekenning vir akademie, ook vir rugby Limpopo naaswenners en dan cricket Limpopo naaswenners. Annika Besuitens, deelgeneem aan Conquesta Afrikaans, was deel van die verskeidenheidskonsert, deelname netbal Super 6 en ook hokkie onder 10 span. Verdienste toekenning vir senior koor, redenaars, deel van die atletiekspan. Sy was ook deel van die netbal onder 10 A-span. Sy kry ook 'n verdienste toekenning vir haar hardloop en ook swem. Sy het daar vryslag, individuele wisselslag, borslag, vlinderslag, vryslag aflos en wisselslag aflos gedoen. Silwer toekenning wat aan haar gaan, ATKV redenaars, die top 10 skole vlinderslag, baie mooi. Plantyn Polse, deelgeneem aan Conquesta Afrikaans, Engels en Wiskunde, was ook deel van die verskeidenheidskonsert, deelname aan redenaars, ook aan die senior koor, was deel van die netbal Super 6, hokkie onder 10 span. Sy was ook deel van die Limpopo ringbalspan en daar was sy ook klere gewerf. Verdienste atletiekspan, verdienste atletiek in Terlaar 1200 meter en dan 70 meter hekkie. Sy was ook deel van die netbal onder 10 A span. Sy ontvang 'n verdienste sertifikaat vir haar tennis in die eerste span, verdienste landloop en ook swem. Daar het sy borslag, vlinderslag, vryslag en wisselslag aflos gedoen. Silwer toekennings vir atletiek, veral na hoogspring. Silwer ook vir tennis, waar hulle streekwenners was die dogters. Silwer toekenning vir landloop, LNSV span behaal en dan ook 'n goue toekenning vir haar akademie. Roan Polse, ook deelgeneem aan Conquesta Afrikaans, Engels en Wiskunde. Was deel van die verskeidenheidskonsert, het deelgeneem aan redenaars, senior koor, was deel van die atletiek interlaarspan, deelname rugby Super 6, deelname ringbal waar hy ook Limpopo klere ontvang het, verdienste sertifikaat vir atletiek, waar hy ook dan vir sy 70 meter hekkies en hoogspring vereer word. Verdienste ook dan vir rugby onder 10 span, tennis wat hy gespeel het. Hy was deel van die swemspan waar hy vryslag, borslag, vlinderslag, vryslag aflos en wisselslag aflos geswem het. Hy ontvang dan ook 'n silwer toekenning vir sy rugby Limpopo naaswenners, ook vir cricket onder 10 span en die cricket Limpopo naaswenners. Hy het dan ook 'n goue toekenning ontvang vanaand vir sy akademie. Kom ons gee die kinders 'n lekker applous.